Dit wat agterbly, daai wit poeiers wat jy kry. Die poeiers, die pille wat jy drink, jy wil nie weet hoeveel neeweffekte is. Elke pil, gaan kyk op jou webwerf, gaan kyk op YouTube of op jou foon. Google gou. Enige van die pille wat jy drink, dan kyk jy hoeveel neeweffekte gee hulle vir jou. Dit is gewoonlik so rondom 23. 3 plus 20 more. Gaan kyk maar. Ek doen dit elke dag van my lewe, want ek sien wat hulle aan ons doen. So, kom ons praat gou oor die apteek. Kan jy, ekskuus, ek van, kan jy doodgaan van pille? Ja. Raak verslaaf aan pille? Ja. Kry jy neeweffekte van pille? Ja. Dis hoe jy vinger daar is. Dis presies hoe ek vir jou sê. As jy jou vinger sny en nou 'n Disprin drink, oor 10 minute is jou pyn weg, maar jou vinger is nie gesond nie. We are here to manage your illness, professor, navorsing. You are responsible for your health. Dink 'n bietjie hoe het ons groot geword. Ek gaan na 'n dokter toe, want ek is siek. Hy sê daarmee gesond maak nie. Hy is daarmee simptome te behandel. Niemand het dit vir my gesê toe ek het my verstand gekry. En nou waar word ons siek? Hierdie stelsel veroorsaak, ek gaan net sewe vinnig noem, want dan is ek klaar. Sewe toestande. Hoor die laaste twee. Dis die ergste. Alles gaan oor hierdie stelsel. Migraines. Vra jou enige een, enigiemand, waar kom migraine vandaan? Vra enigiemand. Gaan lees jy sommer gou op die web, dan sê hulle vir jou immediate, kom van die endogene clinical endocannabinoid disorder. Dis wat hy genoem het. Amptelik nou, nie meer. Okay. Migraine, fibromialgie en irritable bowel syndrome. Dis die eerste drie wat hulle in 2007 gekry het. Toe rondom 2015, 16, 17 toe kry hulle baie. En dis skokkend. Een van die twee, skokkend. En ek gaan 'n stelling maak wat ek enige tyd nog sal gaan ontklei. Multiple sklerose, ek weet nie, multiple sklerose, motorneuron siekte. Ons kon vir Joost van Westhuizen gesond gemaak. Ons kon vir Joost van Westhuizen gesond gemaak. Sjoe. En nou ek is so die bliksem vir hulle. Nou die laaste twee. ADHD en autisme. En wat doen ons? Niks. Ons maak ons kinders siek omdat ons nie vir ons kinders ordentlike kos gee nie, want almal wat kos aan ons verkoop, verkoop dit vir geld en nie vir gesondheid. Ons kan sê wat ons wil, hierdie toestande ADHD en autisme, RFK Jr. is nou net aangestel as die minister van gesondheid. Hy sê die vaccines doesn't cause autism. Ja, jy's reg, hy word nie veroorsaak deur die vaccines. Hy word veroorsaak deur die kliniese, die endogene cannabinoid system wat disfunksioneel raak, omdat ons nie vir ons kinders kos gee nie. Die regte kos gee. Kyk, ek sit in 'n grot 1000 jaar terug. Moet ek klaar. Ek sit in my grot 1000 jaar terug. Daar's nie dokters nie. Daar's niks nie. Die buitekant loop die mammoets en al die groot diere, die saber-tooth, en hierdie boom staan oral en ons noem hom weed. Want hy is onkruid. Want hy moet oral wees, want dit was die gesondheid. Almal kon hom gebruik. Groen. Almal kon hom gebruik. Nou stap ek uit my grot uit. Ek's 'n hunter-gatherer. Wat eet ek? Ek eet nie 'n ry mielies nie. Ek eet nie 'n plaas vol piesangs nie. Ek eet een mielie. Want hy staan daar. Ek eet een clove. Ek eet piesangs in seisoen. Ek eet naartjies in seisoen. Hoekom? Omdat my lyf so gebou is. Ek het in die winter Vitamiin C nodig. Wat doen ons? Ons eet dit enige tyd. Ons eet omdat dit lekker is. Ons eet nie omdat dit fuel is nie, omdat dit energie is nie, omdat dit ons gesond maak. Ek het Sondag 'n hoender, 'n chicken mayonnaise gemaak wat oorgebly het van 'n rotisserie. En toe sit ek nou maar die gewone goed wat ons almal insit, die gesonde goed sit ek in, appelsyn 'n bietjie. Ek sê maar ek het kruie in die tuin. Ek het 2 weke, 3 weke terug by die boeremark gaan kruie koop en ek het 'n bietjie timie gehad en spring onions en ek het gedog dis parsley, die groot blaar parsley, toe sit cilantro, koriander. En ek sit daai goed in my tuna, ag, in my chicken mayonnaise en ek besluit, okay, wat het ek aan myself gedoen? Wat het ek nou, was dit maar, sorry. Hallo. Wat het ek aan myself gedoen om daai drie kruie in my lyf te sit? Twee van hulle op 100 gram, want daar is nou 100 gram, daai tabelle. Twee van hulle se Vitamiin C is as 2 oor die 220%. Cilantro, ek het gedink is parsley. So kom ons werk op parsley en ons werk op thyme. Albei van hulle se Vitamiin C is oor 200%. Ons praat oor Vitamiin C. Ons wil verkoop by die apteek Vitamiin C. Ons kry dit verniet in ons plante wat ons groei. Die hoeveelheid yster, as jy net gaan kyk op die web, is dit verniet. Dit staan in nutritional value en dan kyk jy net gou af daar, wat se goed kry jy alles daar. Jy eet jouself siek, jy eet jouself gesond. Vergeet jou. Dankie. Exactly.